Eendag lank, lank gelede is Alice en haar boetie Corneels so opgewonde by die skool dat hulle nie kan wag om skool toe te gaan nie. Kan julle wag om skool toe te gaan? Hierdie was die beste skooldag. Dit was die lekker goed kaskenades. By die skool was 'n hindernisbaan. Weet jy wat 'n hindernisbaan? 'n Baan met hindernisse in, lokvalle, glybane, plakpilare. Alles om jou te vang in 'n web. Maar die een wat die hindernisbaan kan deurkom, raai wat? Wen. Hy of sy wen 'n groot sak speelgoed, so groot soos 'n dubbelbankerbed. 'n Stapelbed. Weet jy hoe groot is 'n stapelbed? 1.8 meter hoog, 'n meter wyd. Julle, dit is so groot dat daar 20 kinders op daai bed kan sit. Dis hoeveel sweets dit is. Wil julle soveel lekker goed wen? Die hindernisbaan se eerste, die heel eerste hindernis. Toe het Corneels en Alice daar staan, o gats, en aan die ander kant van hulle, is Grieta en Gert. Grieta en Gert was sulke groot billemaaitjies. Grieta en Gert wil net gewen het. O, Grieta en Gert was groot. Grieta en Gert was vinnig. Corneels en Alice, hulle was geduldig. Hulle was nie so gretig nie. Hulle was bly om te kom, maar hulle wil dit geniet het. O, julle. En toe daai fluitjie blaas, is die eerste hindernis is kussings wat dryf op 'n sjokoladerivier wat jy van een tot die ander moet spring. Maar jy moet mekaar help. O, genigtig julle. Maar kyk, daai Grieta en Gert spring elkeen. Toe Grieta op die kussing spring, toe spring Gert op die ander kant. Boink! Trek sy deur die lug en sy land kaplaks binne in die sjokoladerivier, maar sy kom op vol gesmelte sjokolade en sy skreeu. Dit lyk of sy in die modder geval het. Maar wat doen Corneels en Alice? Hulle hou mekaar se handjies vas en spring van marshmallow tot marshmallow oor hierdie sjokoladerivier. En hulle ou wagtertjie, hy blaf hulle, hy moedig hulle aan. Die volgende ene was licorice toue wat gehang het, met visserhandvatsels wat jy moet swaai oor Toblerone penne. Weet jy wat Toblerone? Sjokolade met sulke skerp driehoekpunte. Hulle moet oor dit swaai met hierdie licorice toue. Van hulle was suurappeltoue. En as jy klaar is met die licorice, gryp jy vas aan suurwurms. Ooh, hou julle van suurwurms? Pink is, groen is, oranje, blou, rooi. Watter kleur is julle gunsteling? Geel. Geel is. Hulle moet vasgryp. Ooh, maar dan krap daar die suiker, suursuiker. Hulle handjies, maar hulle hoor nie. Hulle gryp vas en swaai een na die ander een. Help hulle mekaar heen en weer, oor en oor. Raai wat met Grieta en Gert? Grieta se hande is vol sjokolade. Elke keer as sy vasgryp, gly sy af en dan val sy op 'n Toblerone. Ah, maar Toblerone is lekker. Dan vat sy 'n happie. O, en Gert dink, ek is ook al 'n happie. En hy byt ook. Hulle is te gretig en gulsig. Maar Corneels en Alice hou hulle oog op die prys, op die eindbestemming. Hulle gaan nie nou aan hierdie sweets opeet nie. Hulle wil wen. Na hulle oor daardie, met daardie suurwurms geswaai het oor die Toblerone, moet hulle spring op spookasem kussings. Boink, boink, boink. Maar raai wat? Jy val in dit in. Poef! En dan is jy daaronder. Dit lyk soos 'n doolhof, dit lyk soos mis. Jy kan nie sien wat gaan aan nie, want dit is voor jou oë. En jy raak stikkie. So raai wat maak Alice en Corneels? Hulle vat hulle handjies en maak saggies 'n pad oop. O, gatsie my, elke nou en dan loop jy vas in 'n koeldrankfontein. Weet jy wat maak koeldrank met spookasem? Dis 'n peer. Dit laat dit smelt. En hoe meer spookasem hulle binne in hierdie fontein gestoot kry, kom hulle agter dit verdwyn. En toe die laaste spookasempie smelt en stikkie oes toue word op die grond, toe sien hulle, daar's trappies. Met die trappies klim hulle op. O, gatsie, julle, in hierdie hindernis lyk toe gevaarlik, want die oes begin oplig en oor, dit lyk so slimy. Joeie. Allerhande vreemde klere wat toe alles saamsmelt en bruin word. Maar toe is hulle op met die trappe, uit by die deur, o, genigtig, julle, maar toe hulle daai deur oopmaak, iets wat hulle glad nie verwag het nie. Marshmallow boks aan skoene. Boem, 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 boem. Wil hulle boks en hulle moet spring. Spring oor suigstokkies wat in die rondte swaai. Op, af, o, genigtig, maar alles word getref deur 'n suigstokkie. Maar sy klou vas vir al sy kan. Kerniel sien hier sy plan. Hy spring in die lug toe 'n marshmallow boks aan skoen kom. Doem, en hy boks hom. En hy trek deur die lug en hy vang vir Alice wat aan daardie suigstokkie vasklou. Tot aan die ander kant. Jippie! Slant hulle daar aan die wenkant. Grieta en Gert, o, genigtig. Grieta het bly vasbyt aan 'n marshmallow wat hy wil boks, maar sy byt daai ding. Doen, doen, doen. Sy gaan so vorentoe en agtertoe, maar sy byt en hou vas. En Gert? Gert se maag is seer van aan die Toblerone. Hy was te gulsig. Hy het vergeet dat hy deelneem aan 'n kompetisie om al die sweets te wen wat hy kan wen. En Corneels en Alice staan op die wenpunt, julle en toe is daar die laaste pyp waarin jy moet deurkruip. Maar dit was 'n booby trap. Weet jy wat 'n booby trap? 'n Groot lokval. Terwyl hulle inkruip ondertoe, gaan daar 'n liggie aan op die punt en toe hulle daar 'n liggie sien en hulle lees, toe staan daar: hou vas. Hou vas aan wat? Die volgende oomblik hoor hulle 'n slag. Boom! En hulle reverse. Agteruit in die lug en waa! En waaraan hulle vashou was 'n groot spookhaas sambreel soos 'n net. Tussen hulle het jelly tots en suurwurms die lug ingeskiet. Dit was die kanon wat die wenners in die lug ingeskiet het. En hulle sien die skool van bo af, die hele hindernisbaan. Hulle sien almal. En kinders skree, jippie, want toe reën dit net sweets. Dit val op almal, in almal se hare. En as jy hare vat, dan is dit sticky en plakkerig. Almal het vasgeplak en dit kon alles dodge. Wat? Heen en weer, links, regs, en Alice en Corneels sak af, stadig in die lug en sien hoe hulle op hulle groot prys land. Boom! En raai wat? Het die geduld en die versigtig wees, het dit hulle laat wen. Dit het. En hulle het besluit, hulle gaan nie synig wees met hulle sweeties nie, hulle gaan deel, want daar is meer as genoeg vir almal, nê? En die grasperk was gestrooi en gekleur, pink, groen, pers, geel. En almal kon dit bymekaar tel in kruiwaans. Jo, dit was baie sweets. Op 'n hoop sit en raai wat? Toe dit in die son lê, smel dit. En dit loop af in 'n stroompie deur koue water, waar dit afkoel. En daar's 'n choppertjie, 'n kappertjie, pak, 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 pak. En so kry almal verskillende sweeties en elke dag net hoeveel? Een. Net enetjie. So wees geduldig. Wag, help mekaar en jy sal 'n prys wen, Ezra, wat die moeite werd is.